Goeienaand. Daar is baie om te slik in vanaand se veldfokus met 'n luislang wat 'n reuse maaltyd nuttig, maar anders aanete moet natuurlik eers gevang word. En elders is dit 'n slang eet slang wêreld. Reino Wepener het by die eilandreservaat afgekom op 'n luislang wat 'n volgroeide njala ooi in sy dodelike greep gehad het. Hierdie luislang het 'n hinderlaag gelê en gewag vir sy niks vermoedende prooi om verby te kom. Dit het die warmbloedige njala se koms ingewag met 'n kombinasie van sy reuksintuig en die hitte-sensitiewe gaaitjies op sy mond om op die regte oomblik toe te slaan. Met sy kragtige kringspiere druk hy die njala se borskas in om die hart te laat staan. Kyk net hoe sy kake uithaak sodat hy die njala wat baie breër as sy eie liggaamswyte is te kan sluk. Reino sê dit het die 3,5 meter slang so wat 3 ure gevat om die njala in te sluk. Toe het weg gesy na 'n veilige plek om sy kos te gaan verteer en te rus. Nou, luislange kan tot 'n jaar sonder kos gaan na so 'n groot ete. Luislange leef meestal naby klippe of rotse, maar die een het besluit om die uitdaging van jag in 'n boom te aanvaar. Hulle mag nou wel stadig wees, maar hulle kan vinnig genoeg pik om selfs voëls te vang as hulle honger genoeg is. Richard Baker het bewys hiervan in die Kalahari Oorgrenspark gesien, toe 'n luislang 'n swaalstert byvreter in 'n boom bygekom het. Hierdie video wys hoe die luislang die voël verwrig en dan kop eers 'n sluk sodat die byvreter glad weg na sy hongermaag kan gly. Kyk net daar. Dit was nou vir jou interessant. Die geelslang of koperkapel maak op sy gif eerder as verwurging staat om sy prooi te dood en daai gif is van die dodelikste van alle kobras in Afrika. Geelslange is baie aggressief en eet verbaasend genoeg gereeld ander slange, soos Jean Hirons van Hoekville in die Kalahari gesien het. Sy sê die geelslang het die pofadder met die pad langs gevolg en aanhoudend gepik en ingespuit met sy sterk neurotoksiese gif. Professor Graham Alexander van Wits sê dat pofadders in aanvalle soos hierdie selde terugbyt, wat daarop dui dat geelslange immuun is teen pofaddergif. Na 'n rukkie het die geelslang teruggehou en gewag vir die gif om te begin werk. Dit het ook nie lank gevat nie vir die pofadder om sy laaste asem uit te blaas. Toe was die geelslang terug om die pofadder kop eerste te sluk. Sommige slange, soos die gespikkelde bosslang, daai een, hulle gebruik nog gif, nog verwurging om hulle prooi dood te maak. Hulle maak staat op volgehoue aggressie met 'n bietjie meer inspanning verg, soos Justin Waldman agtergekom het toe hy hierdie epiese geveg gade geslaan het. Professor Alexander het die bosslang se ongelukkige teenstander as 'n Waalbergse fluweelgeitjie geïdentifiseer. Die slang byt die geitjie, maar die geitjie byt terug. Hy klamp die slang se bek toe en hou vas terwyl die slang homself rondslinger om los te kom. Dis 'n lekker verdediging as jy nie vinnig genoeg kon wegkom nie, maar die slang bevry homself en die geveg hou aan. Weereens kry die geitjie die slang aan die onderkaakbeet en hy byt met merkwaardige krag vas vir die rowwe rit. Bosslange is bekende boomklimmers, maar hierdie een gaan nêrens heen klim met 'n groter geitjie aan sy keel vas nie. Die geitjie verloor sy greep en dit wil lyk asof die slang sy belangstelling verloor as hy in 'n boom opsuil. Dit is die einde van die geveg of net rustyd. Nee wat? Dit is net rustyd, want sodra die geitjie weer beweeg, word die slang se aanvalsinstink weer wakker. En soos jy kan sien aan die bloed aan sy kop, is die geitjie nou ernstig beseer. Hierdie fluweelgeitjies het delikate velletjies wat maklik afskeer, soos hulle ook hulle staarte verloor om van aanvallers ontslae te raak.
Die geitjie het sy beste gegee, maar die bosslang was op die ou einde die oorwinnaar. En hy het geveer deur die geitjie te eet. Na daai geveg voel ek ook sommer moeg, so kom ons los dit maar daar vir vanaand. Maar hou echter aan om daai bydraes te stuur. Ons adres is Posbus 417, Lyndhurst 2106 of stuur sommer per e-pos na info@5050.co.za.